Ek is Melbourne Davids, prinsipaal van Langebaan Primêre Skool in Langebaan. Ons het redelik baie behoeftige leerders en skoolklere is deesdae nie meer so goedkoop soos wat 'n mens dink nie. So ons is al heeldag opgewonde om vir Eben te ontvang hier. Die kinders is opgewonde. Hulle wil nie eens werk vandag nie, want dit is net rugby, dis net rugby. Ons kinders is versot op rugby. Gedurende die pouse speel word daar rugby gespeel. Voor skool word daar rugby gespeel, na skool word daar rugby gespeel. So hulle eet en slaap rugby. So dis hoekom hulle so uitsien om vir Eben te ontmoet en vir hom te sien. So Eben is a partnership with Hollywood Bets. We're here as part of our back to school campaign that we have each and every year, where we donate either stationery, school shoes, or school uniform to the schools chosen. So Hollywood Foundation gaan na elke dorpie toe, na elke skooltjie toe, na elke gemeenskap toe. En hulle gaan in maak 'n verskil deur vir die kinders skoolklere te gee of hulle gaan vir die kinders materiaal gee, skryfbehoeftes wat die menere in die klas kan gebruik. Maar dit is vir ons lekker om vandag vir Eben hier te hê en om te sien dat hy kom terug na waar hy ook voetspore het om 'n verskil te maak saam met ons in julle lewens. Baie van ons kindertjies wat baie keer nie skool toe kom nie, want ek lyk nie soos my maatjie langs aan my nie. En daar het nou niks te doen met hoe jou hare gekam is of die tipe velkleur wat jy het nie, maar daar het dit alles te doen met ons is nie een nie, want ek het nie die skooluniform wat jy het wat langs my sit nie. And today Hollywood Bets together with Eben, they coming here and you are bringing unity back, and for that we are very grateful. Goeiemiddag, dames en here. En dan die belangrikste, goeiemiddag aan al die leerlinge van Langebaan Primêr. Julle is vandag die belangrikste hierso. 'n Groot handeklap vir die Hollywood Foundation vir wat hulle als hier vandag vir ons afgelewer het vir julle almal. Sterkte met julle skool, sterkte met julle skoolloopbane. Luister vir julle onderwysers, julle juffrouens, julle menere, respekteer julle ouers, julle vaders en julle moeders en ja, wees net lief vir hulle en alles van die beste. Dankie dat julle met hier gehad het vandag. Bye bye. Dit is 'n wonderlike gebaar van Eben om terug te ploeg in ons gemeenskap en ook in die vorm van skoolklere vir die leerders. So hier het ons nou sommer 'n klomp kinders wat ons kan help danksy Eben en Hollywood Bets. Dis absoluut fantasties. Het was fantasties. Almal het gesmile en gelag en was happy. So ja, het was goed dat hy hier gewees het. Ek het geweet hy sal so groot wees. Like soos, terwyl hy saam met my erger gevat het, toe sê iemand wat in my lyn staan dat hy is triple die size van hulle. Dit is goed dat die help ons gemeenskap om nie soos hulle gesê het, dan kan die ma's die ander geldjies gebruik om iets anders te koop wat belangrik is. Ja, kyk, die Hollywood Bets en die Hollywood Foundation het my so 'n paar maande terug gevra wie sal ek graag wil support, wat 'n skool. En dan gekom al jare hier in Langebaan. Ek is vir my seker in my hart een van die beste plekke in die wêreld. Baie lief vir die dorp en net gedink om 'n bietjie terug te gee aan die gemeenskap hierdie kant en ag, dit altyd om die gesigte te sien van die jong kinders as mens teruggee, die satisfaksie, die net hoe baie hulle waardeer. Dit is ja, geen geld kan dit koop en dit is altyd great om te sien. Die Hollywood Foundation is op 'n missie, absoluut 'n missie om van dorp na dorp en gemeenskap te gaan waar ons 'n verskil wil maak. Dit is so ongelooflik om hierdie reaksie te sien en om 'n verskil te kan maak is absoluut 'n wonderlike gevoel. So die welkom gevoel wat ons gekry het toe ons hier aangekom het, almal is so bly en vriendelik en om te kan sien die kinders waardeer dit so, want dit maak absoluut 'n verskil vir in hulle lewens. Ja, sport vir eers vir die land is ongelooflik. Ek dink hoe wanneer die Springbokke speel, hoe die hele land bymekaar kom en hoe jy mense se net se hele uitkyk op die lewe kan verander, hoe jy hulle mindset kan verander. Ons gesien toe ons wêreldbekers wen, hoe ons Suid-Afrika kan unite. Ja, dit hou nie vir ewig nie, maar dit hou daarom at least vir 'n paar dae en of weke en mense is ongelooflik bly en trots om 'n span te hê wat so goed doen, 'n span waarmee hulle kan assosieer, en ek meen hulle sien in die Springbok span, jy het 'n Cheslin, jy het 'n Siya, Mapimpi, jy het 'n Pieter-Steph, jy het 'n ou van elke walks of life, as ek dit so kan noem. So almal kan half relate met die ouens in die span en sien maar as daai ou dit kan maak, kan ek dit ook eendag maak. Jy sien, dis so lekker om met iemand te te werk wat dieselfde uitgangspunt het. En jy kan sien, jy weet, hy wil dieselfde as ons bereik in die gemeenskap. Hy is nie skaam om terug te staan om te help nie en om sy naam by iets te sit wat hy weet wat 'n verskil gaan maak nie. So dit maak dit ons werk as die Hollywood Foundation soveel makliker, want hy kom en hy sien dit dieselfde as ons en hy wil saam met ons 'n verskil maak. You can follow us on Facebook. You can follow us on Instagram, Hollywood Foundation. We do have a website, Hollywood Foundation, where you can sort of just apply. We have various things that you can apply for. There is the Back to School, which is why we're here. There's Business as Usual, which is where we sort of work with organizations, NPOs. We've got the sponsorship, so you can head onto that website and you can apply there. Hollywood Foundation!